Goeiedag elkeen, dit is Heinrich Bester hier van die Interkerk Evangelisatie Woordskool. En ons gaan so paar gedagtes met u kom deel oor hierdie tydperk. En wat wonderlik is, is dat ons weet dat geestelike groei is dan nou juist vir die Nuwe Testamentiese Kerk, is dit 'n merk wat gemaak moet word in die liggaam van Christus, soos wat die woord van die Here vir ons verduidelik vanuit Efesiërs 4 vanaf vers 11 oor die amptes. En ons is daar ook, wanneer een mens kyk na 1 Korintiërs 12, is dat ons is daar om die liggaam te bedien en geestelik volwassen te kry. En in hierdie sessies waaroor ons gaan deel, gaan oor evangelisatie. Die eerste intree gedeelte waarmee ek u wil kom bedien, gaan oor die koninkryksake. Een baie, baie belangrike kernsaak en net die gedagte los, sodat ons daarop kan bou in die volgende weke, wat dan ook so voorlê vir ons. Wanneer ons praat van Godse koninkryksake, dan gaan het specifiek oor onze Vader, het gaan oor Jesus Christus en het gaan oor die werking van die Heilige Gees. Godse koninkryk. Hy is die koning van sy koninkryk. En van die begin af was dit en is dit en sal dit altyd wees dat onze hemelse Vader sy koninkryk dan nou ook so tot my en jou 'n realiteit, 'n werklikheid wil bevestig in onze harte. God het die mens gemaak en hy wil die mens dan nou ook so bedien, sodat die mens kan verstaan dat hy is die koning van die heelal. Ook so het God sy volk gemaak en ons weet die sonde het ingekom deur die mens en ons het gesien die rippeljefek op aarde. Israel is daar en God het Israel bygestaan as hulle koning, terwyl al hierdie heidense nasies het dan so konings gehad, tot en met 'n plek waar die mens besluit het, maar ons wil ook 'n koning hê soos die vyande. Dit is waar die ding inkom van ek wil my demokratiese reg wil ek uitleef, want ek wil ook 'n koning hê soos die ander lande. God was die hele tyd koning. God wil koning wees. God wil jou en my neem waar ons moet wees. Ons volle verhouding moet in hom rus. En daar kom 'n tyd en 'n dag en 'n uur wat die mens dan besluit, maar nou gaan ons ons eie koning kies. In 1 Samuel 8 sien ons dat die mens kom. Godse volk kom en hulle kies dan ook so vir Saul as koning en van daar af het die moeilikheid begin. Hoekom? Omdat hun koning sy eie manier inbring bo die maniere van God. Onmiddellik word daar die verhouding besoedel wat daar moes gewees het, wat daar was van die begin af. Die demokratiese reg, ek sal dit laat leef soos wat ek dit wil hê. Vriend, vriendin, sodra jy in Godse koninkryk wil begin leef met jou demokratiese regte, dan stel jy jouself op en die mense wat baie naby aan jou is, vir, soos hulle sê, vir 'n disaster. Want daar's 'n spreekwoord wat sê, if you are living without the master, you are heading for a serious disaster. Jesus kom, en Jesus verduidelik vir ons daar in Matteus hoofstuk 6 vers 9, hy gee vir ons weer eens, as die Nuwe Testamentiese Kerk, gee hy vir ons 'n gebed, onse Vader, wat in die hemele is. Vriende, is so mooi van hierdie Griekse terminologie sê, onse koning, wat in die hemel is, die erkenning dat hy God is, hy is Vader, hy is die Heer en Meester oor sy koninkryk. Maar die mens het gekom
weer eens met democratie, om te kan maak soos hulle wil maak. En dit is wat Jesus in daai gebed sê daar in vers 13, hy sê, en verlos ons van die bose. Daar die woordkie, bose daar, die Griekse terminologie is paineros, wat dan nou ook so is, Satan. Verlos ons van Satan. Moenie die duivelse maniere en die heidense gesindhede in Godse koninkryk inbring nie. Verlos ons daarvan. God alleen is koning. Hy is onze Vader wat in die hemele is. Ek en jy is veronderstel om dan ook so in hierdie hoedanigheid te stap as wedergebore kinders van God in God se maatstawwe. Ek wil vir jy net lees. Jy sien, Satan sal enig iets doen om koninkryksake waar God in koning is te besoedel. En die enigste manier hoe hy dit gaan regkry is om die mens daarvoor te gebruik. Hy gaan nie skielik, hy en sy legioen, skielik manifesteer en hulle beheer gou gou dinge nie. Nee, hy gebruik die mens, hy wek iets op in die mens, om 'n demokrasie, 'n demokratiese reg nou na vore te bring, wat ek wil hê. Ons moet oplet in hierdie dinge. Wanneer ons in Godse koninkryksake wil stap, as disippels, dan moet ons besef, dat daar is net een koning, en dit is God alleen. Ek het iets hier neergepen, wat ek met u wil deel, wat baie belangrik is. Ons soek 'n demokrasie. Die eerste ding is, ons wil die sê hê. Sodra ek en jy die sê wil hê, beteken dit dat ons skuif uit wat God gesê het. So ek wil net vir jy vra, wat is daar, as jy eerlik genoeg met jouself wil wees en jy wil regtig waar jouself weer terugbring, om nie in 'n demokratiese reg op te tree, om te kan sê hoe jy die kerk wil bestuur en beheer nie, maar hoe God het wil hê, sal jy bereid wees om weer terug te bring wat God gesê het. Ons sien wat op hierdie aarde gebeur. Maar jy het nie nodig om dieselfde systeem te volg nie. Volg die woord van God. Die volgende ding is, ons bou ons eie koninkryke. Jy sien, selfs op geestelike vlak doen ons dit. Ons wil dinge opbou waaraan ons die eer, die roem en selfs rykdom kan verwerf. Dit is nie Godse manier van koninkryksake nie. Die volgende ding is die bewys van soveel moles in die kerk, in die liggaam van Christus, die bewys van soveel moles is juist die feit dat daar so baie koninkryke is. Ek het my eie koninkrykie in die gemeente. Die ander persoon het in dieselfde gemeente sy eie koninkrykie. En so skep die mense eie koninkryke binne in een denominasie. Hy is koning daar, en die ander een is koningin daar, en die volgende een is weer koningin in daai departement. En op die einde van die dag het elkeen binne in sy koninkrykie, het hulle hulle eie demokrasie waarin hulle leef, en durf jy net oor daai menslike reëls gaan, dan is jy in die moeilikheid. Waar het God sy plek dan, as ons sê, ons werk vir die Vader, maar ons het ons eie koninkryke geskep? Die volgende ding is, vroue en mans skep hulle eie koninkryke, soos ek sê, en wat is die rippeleffek daarna? Wie se maatstaf is dit wat heers? Wees net eerlik met jouself, ons gaan deur hierdie sessies werk. Is die koninkryk van God lewend in die roeping waarin jy staan? Wees eerlik met jouself. So, daar's koninkryksake wat ek en jy moet kan aanraak. Die enigste manier is God se manier, en dit is waarna ons gaan kyk in die opvolgsessies. So vra jouself af, is God my koning? Of het ek 'n demokratiese reg in die koninkryk van God wat ek self wil daar uitleef? Sodra ek dit het, moet ek maar my knieë buig en besef dat ek is nie op die plek waar God my wil hê nie.
Kom ons maak hierdie dinge reg. Toe koning Saul aangestel was, toe begin die gemors met groot rippeleffekte. Terwyl ons die geleentheid het, jy het nie nodig om deel van die afval van die kerk te wees nie. Dit is jy en ek, ons, kan 'n verskil maak om te hou wat God vir ons neergelê het om in te stap. Mag God u ryklik seën, alles wat goed is, groete.